Goeiedag, baie welkom weer eens by ons oordeenkings. Dankie dat jy ingeskakel het en dat jy hierdie week saam met ons volg. Ons is in lenttyd, die voorbereidingstyd tot die Paasfees gebeure, en dis 'n wonderlike tyd van die jaar waar ons stil word en onsself bietjie ondersoek. Ons praat hierdie week oor die hinkering in ons hart en hierdie hinkering wat ons het na die Here om meer van hom te weet, om hom meer dieper persoonlik, meer intiem te kan leer ken. Nou baie interessant, Efesiërs 1 is daar 'n gedeelte wat ek vir jou wil lees, en hierdie gedeelte sê vir ons dat ons het hierdie hinkering na God ontvang, want hy het eerstens 'n hinkering na ons as mens. Ons het nie hierdie hinkering na God net by onsself nie. Dit is daar want God het eerste hierdie hinkering na ons as mens gehad. Hy was vir ons lief. Hy het ons gemaak, hy het ons geskape en hy het ons lewens uitgedink. Nou ek lees dit vir jou in Efesiërs 1 vers 4 tot 5. So het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. So reg van die begin af was ons deel van God se plan en hy het hierdie hinkering na ons gehad as mense. Hy wou in 'n verhouding staan met ons. Hy het ons uitverkies in Christus en selfs nie eers die sondeval kon hierdie hinkering in sy hart wegvat of in die mens se hart nie. Nog die heeltyd het ons hierdie honger en hierdie dors na hom. Ons het gekyk hierdie week na Psalm 63 in die Ou Testament waar Dawid sê ek dors na die Here. So vandag wil ek jou uitnooi om stil te word en hierdie hinkering in jou hart te ontdek. En as jy hom ontdek en jy beleef hierdie honger en hierdie dors na die Here, dan sê jy vir jouself, ek het hierdie honger en hierdie dors na die Here, want hy het eerste my uitverkies. Hy het hierdie hinkering in sy hart al lank van die begin af, lank voordat ek na hom kon honger en dors, het hy het gehad na my. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u liefde en dankie dat u ons so lief het, Here, en u hinker na 'n verhouding met ons. Dis wat u begeer meer as enigiets anders. En Here, dankie dat ons in 'n verhouding met u kan leef. In Jesus naam, amen. Dankie. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Sterkte. Ons sien mekaar weer môre. Totsiens.